1987 onderneem NASA die laaste van 'n reeks ruimtereise. Aan boord van die ruimteskip word kaptein William Buck Rogers onderwerp aan ongelooflike kosmiese magte. In 'n vrotsongeluk word sy lewensstelsels bevries in ongekende lae temperature. Ranger 3 word van koers afgedwing en beland in 'n wentelbaan wat Buck Rogers eers 500 jaar later na die aarde terugvoer.